Goeiemôre broers en susters. Baie welkom hier by die erediens. Ook welkom aan die wat inluister oor die internet. En dan van die kerkraad se kant af 'n baie geseënde voorspoedige nuwe jaar vir elkeen van julle. Die kollekte is onder die diens, diakonale kas by die deure vir die instandhouding van die erediens. Dan betuig ons meegevoel met Roelf Smit. Sy suster is vroeër in hierdie week oorlede. Ons vra dat u dink aan hom en ook vir hom sal bid. Dan tee en koffie. Ek wou vir vrywilligers vra, maar toe die kerkraad as een man opgestaan en gesê ons sal die koffie en die tee skink. So baie dankie aan die kerkraad. Dan verwelkom ons vanoggend vir Dominee Ferdie Posma. Emeritus Weerda Park hier in ons midde, u ken al sy gesig. Baie dankie Dominee, ons is baie dankbaar dat u weer eens ingewillig het om vir ons die woord te kom verkondig en seën ook op die verkondiging. Goeiemôre broeders en susters, baie hartlik welkom ook vanmôre by ons erediens en mag ons saam wees rondom die Here se woord vir ons tot groot seën en verryking ook wees. Ook jy so by die wisseling van 'n van die jare. Baie dankie ook Piet vir die vriendelike woorde van verwelkoming. En mag het ook vir ons geseënde erediens saam wees. Broeders en susters, as ons nou die Here in ons erediens vanmôre ontmoet, dan moet ons eintlik ook in diepe afhanklikheid voor hom kom staan, want ook daar het ons sy krag en sy seëning nodig. Kom ons doen dit dus vanmôre en ons bely ons afhanklikheid van die Here met Psalm 93. Ons gaan daarvan die eerste en die vierde vers saam sing. Dan ontvang u die seën van die Here en ons loflied is dan lied 188, daarvan die eerste en die derde vers. En direk daarna, sonder dat ek het aankondig, gaan ons ook ons geloof bely deur as geloofslied saam te sing, skrifberuiming 12-3. Daarvan die eerste en die tweede vers, en dan kan hy weer die sitplek inneem. Ons staan dus nou saam, en bely ons afhanklikheid van die Here. Psalm 93 vers 1 en 4. Genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, in die gemeenskap met die Heilige Gees. Amen. Lied 188, kom ons sing vers 1 en 3, jou loflied. Lord, for my God,
Liewe gemeente, kom ons luister na die gebooie van die Here, soos wat hy dit in sy 10 gebooie aan die volk gegee het by die berg Sinai. Nou die wyse waarop die wet deur ons ook beleef mag word as gelowiges, ook in die dae waarin ons lewe, word baie mooi saamgevat, broeders en susters en kinders, in die opskrif van die 10 gebooie. Die opskrif lui so, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Dit is die opskrif. Maar as een mens dit nou baie mooi in sy historiese verband lees, dan beteken dit eenvoudig dit, en dit beteken so baie ook in ons leven vandag, dat die Here nie eers vir sy volk gesê het, julle moet al 10 gebooie onderhou, voor ek julle uit Egypte verlos nie. Nie, hy het hulle eers verlos, so murmurerend en klaand as wat hulle was. En nadat hy hulle verlos het uit Egypte, het hy eerste tyd later die 10 gebooie by die berg Sinai gegee. Iemand het dit een keer treffend gestel, ook het gesê, die berg Sinai staan juist ook nie in Egypte nie. Die Heer het hulle eers verlos, en toe sê hy eintlik vir hulle by die berg Sinai en die 10 gebooie, as julle vir my wil dankie sê, omdat ek julle verlos het, lewe dan nou volgens hierdie 10. En ons dag dus, broeders en susters en kinders, beteken dit dus ook, die Heere vra nie van ons om tientalle reëls en regulasies na te kom voor hy sy liefde aan ons openbaar nie. Hy het ons eerste lief gehad, hy het ons sy genade gegee voordat ons dit ooit kon verdien het. En as ons daarom ook vanmorgen weer een keer na die Heere sy gebooie luister, dan weet ons ook dat die Golgotha kruis eers op Golgotha gestaan het en dat hy ons verlos het van al ons skuld. En dat hy vanmorgen weer by vernieuwing van ons sê, as jylle nou vir my wil dankie sê, omdat ek jylle verlos het, lewe dan nou volgens hierdie 10 gebooie. En daarom moet die mens eindelijk hierdie opskrif inlees, bokant elkeen van die gebooie. Omdat ek jou verlos het, mag jy naast my geen ander goede hê nie. Omdat ek jou verlos het, mag jy nie vir jou beeld of enige afbeelding maak wat in die hemel of op die aarde, of in die aarde onder die water is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Omdat ek jou verlos het, mag jy die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Omdat ek jou verlos het, moet jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae met jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dochter, die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of selfs die vreemdeling by jou nie. Want die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7e dag het hy gerus. Daarom het die Heere dit ook as een gereelde rustdag geheilig. Omdat ek jou verlos het, moet jy jou vader en jou moeder eer. Dan sal jy lang bly woon in die land waar die Heere jou God aan jou gee. Omdat ek jou verlos het, mag jy nie moord pleeg nie. Omdat ek jou verlos het, mag jy nie egbreek pleeg nie. Omdat ek jou verlos het, mag jy nie steel nie. Omdat ek jou verlos het, mag jy nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Omdat ek jou verlos het, mag jy nie iemand anders sy huis begeer nie, ook nie sy vrou nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enig iets anders, wat aan hom behoort nie. As ons dan nou vanmorgen met hierdie absolute liefdeseis van die Here in ons hande en in ons harte staan, broeders en susters en kinders, dan besef ons uiteindelik ook weer hoe ver ons eindelik tekortskiet. Kom ons bely dit vanmorgen ootmoedig voor die Here met skrifberuiming 9-3, die eerste vers. Daarna gaan ons saam verenig in die gebed.
Here, saam met die psalmdigter sing ons vanmôre ook in ons harte. Wat kan ons die Here vir al sy guns vergeld? Wat kan ons aan hom bring uit dank vir sy genade? En dan is het vanmôre ook die rijkdom van die woord wat weerklank vind in ons harte. Niks anders nie as om u te loof en te prijs vir al u verlossingsdade. Want Here, u was vanaf die vroegste jare vir ons 'n vlug en 'n skuilplek in gevaar. Ja, voordat die rotsgebergtes was gebore, voordat die aarde uit niks geroep was, lang tevore, is u, o Heer, dieselfde God van mag, onwankelbaar in wese en in krag. Ons aanbid die Here, want u het ons by die naam geroep. U het ons die eiendom gemaak, u het die dierste prys ooit betaal vir elkeen van u kinders. En daarom dank ons die Here dat ons u vanmôre kan bely as die Vader wat ons liefhet van ewigheid tot ewigheid. En wat hierdie liefde so konkreet vir ons kon wys het, terwyl hy sy enigste kind in die doeke van die krib en die doeke van die graf ingestuur het. Here, sodat hy uiteindelik ook deur die swart kettinge van die dood moes breek, om aan ons weer die vars lig van die lewe te gee vir alle tye heen. Ons bely as die Heilige Gees, die Trooster, die een wat altyd by ons bly, wat ons moe oë keer op keer weer optel, wat as ons vannag in hierdie dag ook kon stilstaan by die einde van 'n ou jaar en die begin van 'n nuwe, dat ons nie met al ons vertwyfelinge en met al ons tekortkominge uiteindelik eerste hoef in te gaan in hierdie nuwe bedeling nie, maar in totale afhanklikheid voor u te kan staan. Want Here, u het ook die geloof deur u Gees aan ons geskenk. En deur die geloof kan ons uiteindelik ook verder kyk, om uiteindelik nie net raak te sien dit wat voor oë is nie, maar iets van die rykdom te beleef wat u weggebere het vir almal wat waarlik in u glo. En daarom wil ons u vanmôre aanbid. Ons wil voor u neerkniel as die ewige God. Ons wil uit ons hele hart en siel juig as ons sing. Ons wil die woord vanmôre indrink soos 'n klein babietjie. Ons wil mekaar goed met 'n heilige kus. En daarom pleit ons, Here, laat die Gees vanmôre ook op ons val. Laat dit ons harte sag maak. Laat die Gees ons vol maak, sodat ons u bo alles kan lief hê. En ook hulle met wie ons die pad saam hier op aarde moet stap, ook sal lief hê soos wat ons onsself lief het. Daarom bid ons ook, Here, vir hierdie gemeente, dat u hulle ook sal vashou in die holte van die hand, ook in die nuwe jaar wat ons kon ingaan. Seën hulle met die kere van u seëninge. Seën hulle wat u as herders geroep het, gee die toewyding en die oorgawe, sodat hulle uiteindelik ook u gemeente mag lei, ook in hulle allerheiligste geloof. Wees met al die opsigters, die herders, wat moet toesig hou oor die kudde, Here. Die wolwe moet weer en hulle moet oppas. Maak hulle getrou tot in die kleinste. Wees met elke diaken wat die liefde van ons Here Jesus moet bedien aan elkeen van die kinders.
Ons dra in besonder vanmôre ook op, Here, die synode van ons kerk wat hierdie week in sitting gaan oor die so belangrike saak waaroor uiteindelik uitsluitsel gegee moet word, oor ook die rol en die plek van die vrou in die kerk en die gemeente. Heer, ons bid dat U die leiding van U Gees sal gee, sodat hulle met oorgawe uiteindelik die besluit mag neem, gelei deur U Gees en met die lig van U woord. Maak dit vanmôre in ons harte stil as ons na U woord luister. Wees met my wat in swakheid U woord aan U diergekoopte bruidskerk moet bring. Here, laat ons dit so sny en oorbring na U gemeente, sodat ons versterk mag word in ons allerheiligste geloof. Hoor daarom vanmôre ons stamelende gebed voor U. Nie omdat ons dink U moet na ons luister nie, maar om Jesus Christus wil alleen. Amen. Kom ons sing lied 525. Ons sing daarvan die eerste en ook die derde vers. Jy kan net so bly sit. Here, hoe blymoedig en in dank oorvloedig maak U my die hart. U gee ons U seën soos 'n milde reën. U vertroos in smart. Ja, ons weet ook in ons leed leef ons onder U genade. Vrees ons nie die kwade. 525 vers 1 en vers 3. Broeders en susters en kinders, ons wil die Here se woord aan u bedien op hierdie nuwe jaar wat ons ingegaan het. En ons wil dit vanmôre doen uit Numeri 1. Ons gaan eerste gedeelte uit Numeri 1 lees en ons tekswoorde kom uit Numeri 2 se eerste vers, tweede vers. Ons tekswoord lees ek eers vir u. Die Israeliete moet kamp opslaan, elkeen by sy vaandel, by sy familieteken. Hulle moet die kamp rondom die tent van ontmoeting opslaan, so eentjie daarvan af. Kom ons lees van vers 44 uit hoofstuk 1. Dit was dan die getal van die manne wat deur Moses, Aaron en die 12 Israelitiese stamhoofde getel is. Altesaam was die getelde Israeliete 603.550. Dit was die weerbare manne van 20 jaar en ouer, getel volgens families. Die Leviete is nie as afsonderlike stam bygetel nie. Die Here het namelijk vir Moses gesê, die stam van Levi moet jy nie tel nie, en hulle getal moet jy nie by die van die Israeliete voeg nie.
Jy moet die leviete aanstel om toesig te hou oor die tabernakel met die getuienis, oor al sy gereedskap en al sy toebehore. Hulle moet die tabernakel en sy gereedskap dra, net hulle moet daarmee werk, en hulle moet hulle tente rondom die tabernakel opslaan, dan nou die leviete. En as die tabernakel verskuif moet word, dan moet die leviete dit uitmekaar haal. En as dit opgeslaan moet word, dan moet hulle dit opslaan. Een onbevoegde persoon wat nader kom om te help, moet doodgemaak word. Die ander stamme van Israel moet hulle tente opslaan, elke stam op sy eie staanplek, rondom sy eie vaandel, ingedeel by sy eie leerafdeling. Maar die leviete moet hulle tente rondom die tabernakel met die getuienis opslaan, zodat my toren nie oor die Israelite kom nie. So moet die leviete dan vir die tabernakel met die getuienis sorg. En die Israelite het alles precies gedoen, soos die Heere vir Moses beveel het. En die Heere het met Moses en Aaron gepraat en gesê, en aan ons tekswoord, die Israelite moet kamp opslaan, elkeen by sy vaandel, by sy familie teken. Hulle moet die kamp rondom die tent van ontmoeting opslaan, so een keer daarvan dan. En dan word in die rest van die hoofstuk nou vir ons een weergave gegeef van precies die plekke waar die 12 stamme uiteindelik hulle tente moes opslaan, wanneer hulle ook op die trekpad is. En dan sluit hy af met die vers 34, die Israelite het precies gedoen soos die Heere vir Moses beveel het. Hulle het kamp opgeslaan, elkeen by sy eie vaandel, en elke keer weer weggetrek, elke stam ingedeel volgens sy familiegroepe. Nou, broeders en susters en kinders, nog een jaar lê weggebere in die pakhuis van die tyd. Plotseling staan u en ek met die nieuwe in ons hande en in ons harte. U sou met regte dal kon beaam vanmorgen, daar was nie vreeslik tyd vir stilstaan en pyns nog nie. En toch het een en allemaal van ons heel moontlik so in die stilte met ons gedagtes, voelers uitgestoot oor die nieuwe jaar wat ons begin het. Wat wag vir ons? En nou wil ons vanmorgen, liewe gemeente, met die nieuwe jaar in ons hande, preek oor die orde waarin Israelaar opgeslaan het. En ook die orde waarin hulle elke keer as hulle getrek het, ook getrek het, achter die ark van die verbond aan, nadat hulle die tabernakel opgeslaan het. En nou het die seker vanmorgen al gedink, waarmee spook ons nou uit hierdie deel van die Oude Testament by die nieuwe jaar. En mens hoor het trouwens baie dikwels. Wat die betekenis het Exodus en Leviticus en Numeri, Deuteronomium nog regtig vir vandag? Want behalwe vir die 10 gebooie, is daar ellenlange voorskrifte oor die heilige feestuie van die volk Israel, oor die persone wat as dit daar die leiding op geloofsgebied moes neem, en oor die tabernakel self, selfs oor die gereedskap binnen die tabernakel, en hoe die gereedskap uiteindelik gemaakt moes word ook. Kom ek vraag maar die vraag vanmorgen, broeders en susters. Jy kan het maar in die aard beantwoord. Hoe lang laas het jy self die boek Numeri of Deuteronomium gelees? So ook so mens vanmorgen kon vraag oor die laar orde van Israel duisende jare terug. Wat op aarde kan dit nou vir jou en vir my vandag beteken? Maar liewe gemeente, wie so redeneer het nog eindelijk nie die diepte en die innerlijke eenheid van die skrif verstaan nie. Die skrif verklaar in die Nieuwe Testament
Die betekenis van al hierdie dinge wat vir ons na elle lange voorskrifte klink, duisende jare gelede. In Hebreërs staan dit trouwens, dat al die besonderhede skaduwees was van wat in Christus vir ons ook vandag 'n werklikheid geword het. En nou die lare orde van Israel. Dit is duidelik dat Israel op 'n baie ordelike wyse laar opgeslaan het en op 'n baie ordelike manier ook getrek het. Dit kon nie maar op 'n lukraak en op 'n de mekaar manier gebeur het nie. As die wolkkolom beweeg het, moes hulle trek en as die wolkkolom gestop het, dan moes hulle laar opslaan. En dit moes alles op 'n heel spesifieke manier gebeur. Ons het selfs gelees dat die leviete moet die kamp opslaan. Dis nie sommer enige een wat gesê het, kom ons sit 'n bietjie spoed by die saak en ons help 'n bietjie en ons het vinniger klaar nie. Moes op 'n baie spesifieke manier gebeur. Ons teks stel dit selfs duidelik, verder in die hoofstuk, word die presiese plekke aangewys waar elkeen van die stamme uiteindelik hulle plek en hulle kamp moes opslaan. En nou volgens die uiteensetting, liewe gemeente, het die volk rondom die tabernakel hulle tente opgeslaan. Die tabernakel was elke keer ook precies in die middel van die kampterrein. En die tabernakel is so opgeslaan, dat die opening van die tabernakel, die hoofuitgang, die hoofingang, na die ooste gewys het, waar die son uiteindelik opgegaan het. Daarin lê simbolies die betekenis dat ons in Jesus Christus die son van geregtigheid uiteindelik ook in hierdie plasing van die tabernakel sien. En dan sal ons ook sien hoe dat dit invloed het ook op die hele kampterrein. Buite die voorhof nou, op 'n bepaalde afstand van die voorhof van die tabernakel, het die leviete wat in die tempel nou diens gedoen of in die tabernakel diens gedoen het, hulle tente opgeslaan. En nou weet ons, die leviete was in 4 afdelings opgedeel. En hulle dan in die 4 windrigtings die naaste aan die tabernakel hulle tente opgeslaan. Aan die ooste kant, met ander woorde by die voorkant van die tabernakel, het Moses en Aaron en hulle familie hulle kamp opgeslaan. Nou weet ons die leviete, Levi het 3 seuns gehad, die Keatiete, die Gersoniete en die Merari, 3 seuns. En hulle dan, aan die suidekant het die Keatiete, Keat is sy een seun, met ander woorde die hele volk, wat hy het eintlik, die hele familiekring, hulle het aan die suidekant van die tabernakel, hulle tente opgeslaan. Die Gersoniete, die ander seuns se nageslag en familie, aan die weste kant. En in die noorde kant, die derde seun, die Merariete. Onmiddellik rondom die tabernakel was dus die leviete in die 4 windrigtings. Aan die buitenkant nou rondom die leviete moes elke stam sy plek inneem. Aan die ooste kant 3 stamme, weer in die voorkant, Issaskar, Juda en Sebulon. Opvallend met Juda, die stam waaruit die Christus gebore sou word in die middel van die 3 stamme. Hulle was aan die ooste kant, by die ingang van die tabernakel. Aan die suidekant die 3 stamme van Gad, Ruben en Simeon. Aan die weste Benjamin, Efraim en Manasse. In die noordekant Aser, Dan en Naftali. Almal in 'n baie spesifieke orde. En dit was 'n verdere opdrag, broeders en susters, kinders, dat al die ingange van die tente na die tabernakel moes oopmaak, na die tabernakel moes wys. Met ander woorde, elke Israeliet wat voor sy tent gestaan het, sou uiteindelik op die tabernakel afkyk. En sal die woestyn sal agter hom wees. As hulle nou moes trek weer, liewe gemeente, moes die leviete elkeen sy deel van die tabernakel opslaan en dra,
Die tabernakel dus vooraan gedra deur die leviete. En die eerste stam wat ook gevolg het op die tabernakel, was niet die stam van die oudste seun wat Ruben was nie, maar weer Juda, die stam uit wie die verlosser geboren moest worden. Een saak staan dus uit, kom hier achter. Alles bij Israël was gebaseerd en ingesteld rondom die tabernakel. Als die kamp opgeslaan wordt, is het rondom die tabernakel. Met die tabernakel juist die middelpunt van alles. Als hulle trek, gaan die tabernakel vooruit. En achter in onderleiding van die ark het die Israëlitische volk gevolg. En nou die mooie, als een mens naar die symboliek kyk, wat hierin eindelijk voor ons geopenbaar lê. Naar die symboliek van die ark en die tabernakel. Dan kom die diepte van al hierdie organisatoriese besonderhede, wat eindelijk voor ons eindelijk een stuk verveligheid wordt. Pas dit tussen legkaart in mekaar. Die ark en die tabernakelse symboliek het eindelijk gesê, dat die Heere onder sy volk bly. Dit is toch immers wat die ark beteken het? Dat die Heere by sy volk is. Dat die Heere teenwoordig is by sy volk in die ark en in die tabernakel. En nou weet ons ook van die allerheiligste in die tabernakel, lieve gemeente, waar die hoofpriester weet ons net eenmaal een jaar ingegaan het. En dit eerst nadat daar een offerande gebring is. Met ander woord, die tabernakel beeld voor ons af, dat God onder sy volk bly, soos wat die ark ook sê, maar alleenlik nadat hulle sondes versoen is, deur die offer wat die hoofpriester gebring het, vir die volk. Uit dit alles van die tabernakel, die ark en die laarorde, loop die lijne deur tot vanmorgen by jou en my, liewe gemeente. Ons is een afbeelding van die volk van die Heere in die jaar 2016. Ons is een afbeelding van sy kerk, wat ook nog steeds op die trekpad staan, op pad na die stad met fundamente, waar hy altyd by ons sal wees. Ook ons as sy kerk staan vanmôre ook weer nog op die trekpad tussen die jare 2015 en 2016. En nou noem ons dit 'n trekpad, broeders en susters, dit wat ons in die lewe ook as gelowiges in hierdie dae beleef en ervaar. Want het is opvallend hoe dat die boek Numeri genoem word in Hebreeuws. Het normaalweg as een mens oor die boek Numeri denk, dan denk je eindelijk oor numbers, en het is eindelijk die woord wat uiteindelijk daarmee met getalle te doen het, met al die hoeveelhede van die volk enzovoorts. Maar as een mens kyk na die woord wat in die Hebreeuws gebruik word om die boek Numeri aan te dui, dan word het in Hebreeuws genoem Bar, B-A-R, Bar, Midbar. Of, om het te vertaal, in die woestijn. En dan word hier ons eindelijk vir ons geteken hoe dat die kerk van die Heere deurtrek deur die woestijn van hierdie lewe en hierdie wereld. Juist, dit is dan ook altyd die besondere van kerkwees. Dat die kerk altyd gelaar is rondom sy koning, rondom sy verlosser. Daarom is die middelpunt van die kerk altyd niks en niemand anders as Jesus Christus die gekruisigde nie. Dit word in die allerheiligste vir ons gesimboliseer in die hoëpriester wat eenmaal een jaar geoffer het, wat daarmee eindelijk sê die Heere is by ons in sy tabernakel. Hy is by ons, by die ark wat in ons midde is. As die volk laar opslaan, dan is dit rondom die tabernakel. As daar weer getrek word, dan is dit achter die tabernakel aan. En lieve broeders en susters, u sal dit ook kan beaam vanmorgen, dat dit ten einde die diepste wese van kerkwees is.
Die oomblik wat de kerk bid begin vergeet, dan verval hy uiteindelik in allerlei dinge, wat eindelijk niet die toets van die tijd kan doorstaan nie, en waar die wereld baie keer die kerk bevraagteken. Maar as ons in orde en in gelid, achter die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus, soos gesimboliseer in die tabernakel en die ark, aantrek en kamp opslaan, dan voldoen ons uiteindelijk aan die hoë roeping wat ons in Jesus Christus moet nakom. Dus kerk wees in sy diepste, gelaar rondom Jesus Christus, die ewige verlosser. God woon onder sy volk in Jesus Christus en rondom hom is ons saamgetrek. En nou, lieve gemeente, wat vir die kerk in sy geheel geld, geld ook vir elke gelowige, vir elke huisgesin, vir elke gelowige afsonderlik. Die Here in Christus, die middelpunt ook van jou lewe, die sentrum van jou lewe. Soos die tente opgeslaan is, dat hulle openinge na die tabernakel gewys het, met ander woorde, as hy opstaan in die môre, die eerste wat hy sien, is die tabernakel, met agter die woestyn, waar die die trekpad moet loop. So met die kerk en elke gelowige, ook sy of haar lewe inrig, dat ons met oop hande kan lewe, uit die tabernakel onder ons. Jesus noem homself, ek het gekom tabernakel onder julle, ek is by julle elke dag. Waar hy in lei, mag die kerk met oorgawe en geloof volg. En daarom skryf Paulus dit so mooi ook, in sy brief aan die Korintiërs, waarin daar allerlei dinge was, wat die mense se aandag weggetrek het van die sentrum, van die tabernakel, die ark wat onder ons moet wees. Hy skryf vir hulle, hy sê, of julle nou eet, en of julle drink, of wat julle ook al doen. Doen alles tot eer van God. Met ander woorde, met julle oë op die tabernakel, op die ark. En dis uiteindelik ook, liewe gemeente, wat die jaar ook vanmôre aan ons wil leer deur Jesus Christus. As ons so by die wisseling van die jaar staan, kom die alles deursoekende vraag ook vanmôre na jou en my. As 'n pa en 'n ma, as 'n kind, as 'n vrou, as 'n man, as 'n gemeente. Staan my lewenstent of staan ons lewenstente gerangskik met die oopkante na die tabernakel Christus wat tussen ons woon? Is Christus die sentrum waarom ons lewenstente gerangskik staan? Staan die tabernakel maar daar half een kant in ons lewenskampe? En daarom, liewe broeders en susters, moet ons ook keurig wees met die wyse waarop ons ook hierdie woestyntog van ons omskrywe rondom die braaivleisvure waarin ons ons eie tyd evalueer. Het jy nie ook al die moedeloosheid gehoor by mense? Waarheen met die ekonomiese situasie waarin ons onsself vasgevang vind? Waarom het die knellende droogte waarvoor ons nie reën kan maak nie, mense wat nie meer water het om te drink nie? Mense wat in moord en doodslag afgemaai word. Is voorwaar 'n moedelose prentjie, broeders en susters en kinders. En dan moet ons net oppas dat ons lewenstente nie omgedraai staan met die toekant na die tabernakel toe nie. En daarom die vraag ook vanmôre vir jou en vir my. Ook vir ons as kerk. Is ons lewenstente met hulle oopkante toe na die tabernakel Jesus Christus? Ek is die begin en die einde, die alfa en die omega. Ek hou alles vas in die holte van my hand, die lyne van die tyd, deel ek uit en bring ek by mekaar.
trek jy achter die ark aan, tabernakel Christus aan. En is het so opvallend, lieve gemeente, dat as Israel gelaar was, dat hulle oë voortdurend gerig was op die tabernakel, terwyl hulle rugkant na die woestyn gestaan het. Juist van die woestyn af het die vyande gekom, die mense wat hulle lewe gesoek het. Maar hulle Israel se hele laarorde het gewys, dat hulle hulle hulp en hulle heil nie verwag uit die woestyn uit nie, maar van die tabernakel wat onder ons is in Jesus Christus. En so ook met u en my, broeders en susters, as kerkmense, ook by die plekke waar ons ons lig kan laat skyn, moet u met 'n oop tent na die tabernakel deur hierdie lewe ook gaan, deur hierdie bar mitbar in die woestyn. Ja, vir die wêreld is dit so, broeders en susters. Vir die wêreld lyk die kerk wat agter die tabernakel Christus aantrek of rondom hom kamp, lyk dit benepe, 'n bietjie kleinlik. Maar met hierdie agter die tent aantrek, liewe gemeente, het Israel die Jordaan deurgetrek, het Jericho se mure geval, het God uiteindelik sy volk gevestig waar hy dit uiteindelik besluit het. En daarom die wonderlike wat ons ook in hierdie dag weer vir mekaar mag sê, oppas ook as kerk, dat ons nie allerhande dinge wat op die kante moet wees of behoort nie, dat ons dit in die sentrum bring en vergeet dat ons eintlik die sentrum na die kant toe stoot. Jesus Christus, die tabernakel van alle tye. Daarom sê Paulus dit ook aan die Galasiërs so mooi, staan dan vas in die vryheid waarmee Christus julle vry gemaak het. En uiteindelik die opslaan van die tente rondom die tabernakel was nie maar willekeurig en wanordelik nie. Dit kom hier nou agter. Opvallend, elke stam moes by sy vaandel, amper soos 'n atletiekspan, wat agter die skool op besondere skool se vaandel moes by mekaar wees. Elke stam by sy vaandel, by sy plek. Sien maar dit die mekaar boerdery nie. Daar's orde. En dit sê so mooi vir jou en vir my ook. Almal is ook nie leviete nie. Almal is nie van dieselfde stam nie, maar elke stam het sy besondere bevoegdhede. Elkeen na sy eie aard, gerangskik rondom Jesus Christus. En is dit nie die mooie ook van kerk wees nie? Die eenheid van die kerk lê nie in 'n faal eenersheid dat almal dieselfde is en dieselfde doen ook nie. Die eenheid van 'n kerk is in Christus. En rondom hierdie hoof Christus is die lede van sy liggaam uitgesprei. Party is 'n hand, party is 'n been, party is 'n oor, party is 'n skouer. Party is iemand wat met aandag en toewyding die lig kan laat skyn. Elkeen op sy of haar besondere plek. Uiteindelik sluit die Here sy woord af in Openbaring. En weer lees ons van 'n tabernakel in Openbaring 21. Ons lees van die nuwe Jerusalem wat van die hemel neerdaal. En dan sê 'n stem, kyk, die tabernakel van God is by die mense. En hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees. God dis weer by sy volk, in die midde van sy volk. En tog is daar een wesenlike verskil met die beeld van die tabernakel in die woestyn en die bar mitbar. Hier by die hemelse Jerusalem van Openbaring is daar nie meer 'n besondere groep soos die leviete onmiddellik rondom die tabernakel. Want die tyd van die leviete is dan verby. Die hele volk is dan konings, priesters, profete, tempeldienaars. So sal op die nuwe aarde die volk van die Here rondom hom woon. Dan staan daar die mooie woorde en hy sal alles wees in almal. Dan sal hy amper soos in binne in ons wees. En daarom, liewe broeders en susters en kinders, by al die moedeloosheid wat u partykeer dalk oorweldig
in die tye waarin ons lewe, in hierdie bar Midbar, in die woestyn. Kyk dan ook, as jy nou 2016 ingaan, hoe is my tent gedraai, sodat jy uiteindelik met oop hande kan lewe, uit 'n God wat beloof het, my genade is ook vir jou genoeg in 2016. Mag 2016 nog vir ons dalk 'n woestyntog wees, maar dat ons mag lewe, omdat ons tente oop is na die tabernakel wat by en onder ons is. Mag dit vir u iets van die vreugde bring, en die visie en die perspektief op 'n stikkende lewe en 'n stikkende wêreld. 'N Bar Midbar. Mag die Here ons dra tot aan die einde van hierdie nuwe jaar. Amen. Kom ons dank hom. Onse getroue Vader in die, ons dank U dat ons vanmôre ook net maar U woord weer in ons eie harte kan laat val. Ons dank U Here dat U tydlose woord altyd weer die troos bring. Dat U die een is wat uiteindelik die lyne van die tyd in U hande vashou. Dat U ons nooit sal begewe en nooit sal verlaat nie. So beloof U. Daarom wil ons bid, Here, dat U deur die Gees ons altyd sal laat kyk hoe dat ons tente gerangskik is. Met hulle oopkante, dat die tabernakel Christus, hy wat ons eerste lief gehad het en ons elkeen by die naam geroep het. Hoor daarom vanmôre ook ons gebed voor U, in die naam van ons Here Jesus Christus, die tabernakel van alle tye. Amen. Kom ons dien die Here met ons offergawes. En daarna sing ons ons slotlied saam, Skrifberuiming 18-6, dis die beruiming van die nuwe Jerusalem. Ons sing daarvan vers 1, vers 4 en ook vers 5.
Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met julle allemaal.